allemaal al deel met de leerstellings en onrechtvaardige situaties. Die uitdaging is om doelbewust te kies dat bitterheid nie in ons harte sal kom nes maak nie. Een van die beskermingsmechanismes wat een mens moet gebruik om jou hart teen bitterheid te beskerm, is om doelbewust op dankbaarheid te focus. Ja, dankbaarheid vir die goeie wat een mens steeds in die lewe het, ten spuite van die sleg wat gebeur. Het jy geweet, een dankbare mens is nooit een gevaarlike mens nie. Oh, maar jong, een ondankbare mens daarenteen is een onaangename as ook een baie gevaarlike mens. In die wetenskap van positieve sielkunde is dit bewys dat dankbaarheid die belangrikste gesindheid is wat een mens kan kweek. Onlangse studies het ook getoon dat dankbaarheid direct verbind kan word met welstand. Die programmering in die brein kan oor tyd verander word deur dankbaarheid te beoefen. Ja, dit is nou bewys. Met oefening kan een gesindheid van dankbaarheid aangeleer word, soos wat een mens enige ander vaardigheid aanleer, soos bijvoorbeeld kos maak of bijvoorbeeld een instrument te speel. Daar sal altyd mense wees wat sal kla. Ja, kla om die swembad skoon te maak, die tuin in stand te hou, of om die kinders rond te ry. Het jy al ooit daaraan gedink, dat daar mense is, wat op een tweede of derde verdieping in een woonstelblok bly, en wat sal gee om een tuin of een swembad te hee, wat hulle in stand kan hou. Dis mense wat kinderloos is, en baie geld spandeer aan vrugbaarheidsprogramme, om toch net een kind te hee. En jy, ja, jy klaar, kan ons nie maar net op een punt kom, en ophou klaar nie. Het daag jou uit, om doelbewus met dankbaarheid te leef. Jou lewe is dalk nie perfek nie, maar jy het eindelijk soveel om voor dankbaar te wees. Man, luister nou mooi vir my. Kies vandag doelbewus om dankbaar te leef. Dit kan slegs gebeur wanneer jy jouself instel op die kanaal van dankbaarheid. Dankbaarheid is so suurstof. Dit hou jou aan die lewe ten spuite van besoedeling daarbuiten. Jy moet dit eenvoudig net hê. En dit is slegs 'n keuseweg. Dit maak van jou 'n ander mens. Dit maak van jou 'n lekker mens.